Op 'n een of ander manier ken elke mens die woorde: vryheid, vryheid, dierbare ding, waar elke mens na smag. Hoekom is dit vir elke mens, volk en land belangrik om vry te wees, om onafhanklik en ongebonde te wees? Wat beteken vryheid? Vryheid is 'n komplekse begrip. Dit oorskry grense. Dit het geen begin, geen einde. Waar daar vryheid is daar selfverwesenliking. Die Voortrekkermonument is die volëinding en die begin van 'n reis oor vryheid. Dit is 'n samevloeiing van strewe, moed, deursettingsvermoë en hoop. Hierdie monument vertel die verhaal van die grootste migrasie van pioniers in die geskiedenis van Suid-Afrika. Hulle het die destydse Kaapkolonie, wat onder Britse bewind gestaan het, in 1834 uit eie keuse verlaat om 'n nuwe toekoms uit te werk. Hulle wou vry wees van 'n bewind wat hulle nie beskerm het of toegelaat het om hulle self en hulle besittings te beskerm nie. Hulle het bykans alles wat aan hulle bekend was agtergelaat en 'n reis in denke en daad onderneem. Die binneland is op verskeie ekspedisies vooraf verken, sodat baie van die trekleiers al keuses oor hulle roetes en uiteindelike vestings vooruit gemaak het. Hulle ideaal was deursigtig. Hulle het 'n manifest met hulle redes vir hulle trek geskryf en dit aan die Britse owerhede oorhandig. Hulle het oor die Groot Rivier 'n wêreld binnegetrek sonder hulp of steun van enige ander ekonomiese of politieke mag. Met die verkiesing van Piet Retief as hulle hoofleier by hulle volksvergadering in Winburg is demokrasie Afrika binnengedra. Hulle was op hulle self aangewese en het wet en orde in eie geleedere gehandhaaf. Dit was egter nie 'n maklike reis nie en het hoë eise aan man, vrou en kind gestel in hierdie smag na eie grond, onafhanklikheid en vryheid. Met 'n vaste protestantse geloof het hulle hierdie ideaal aangepak en oral waar hulle gegaan het, geloofsvryheid beoefen. In minder as 20 jaar sedert hulle vertrek uit die Kaapkolonie, het hulle 2 republieke gevestig. Die Suid-Afrikaanse Republiek in 1852 en die Republiek van die Oranje Vrystaat in 1854. Die 2 republieke het mettertyd alle funksies geskep om die burgery se daaglikse lewe te bemagtig. Hulle het ook hulle taal, uiteindelik Afrikaans, as een van net 5 moderne tale ontwikkel en gevestig wat alle funksies van sy sprekers kan verwoord. Afrikaans, 'n hoë funksietaal. Op hierdie reis het hulle met deursettingsvermoë en moed die uitdagings en probleme oorkom om 'n nuwe eie toekoms vir hulle self en ook vir ons te skep. Dit is die standbeeld van Paul Kruger. Hy het as 12-jarige seun saam met sy ouers op die trek gegaan, groot riviere en hindernisse oorgesteek, saam geveg en saam gewerk op elke terrein vir vryheid en het die president van die Suid-Afrikaanse Republiek geword. Paul Kruger is 'n sprekende voorbeeld hoe in 'n enkele leeftyd die voortrekkers 2 demokratiese republieke tot stand gebring het om volwaardig aan hulle oorspronklike ideale, doelstellings en verwagtinge te beantwoord. Vandag is die Voortrekkermonument 'n konkrete simbool van vryheid wat hulde bring aan die voortrekkers wat hierdie reis onderneem het, wat getuig van 'n vaderlandsliefde wat geen grense ken nie, met die besielende boodskap van liefde wat bind. Ons vir jou, Suid-Afrika. Die monument is in 'n verklaarde natuurreservaat, ongeveer 340 hektaar groot.
Dit is ryk aan inheemse plante en bome en wild wat rustig wy. Dit lê in die hart van die grootste metropool in Afrika. Maar hier is jy weg van die stad se gewoel en lawaai. Sommige wil in aksie wees. Ander sommer net in die buitelug ontspan, na musiek luister. Of leer hoe dinge in vervloë jare gedoen is. Die monument is in die Art Deco-styl gebou. Die laar van 64 waans, soos destyds die slag van Bloedrivier, beskerm die gebou simbolies. Die geloftepanele herdenk die gelofte wat voor die slag van Bloedrivier afgelê is, 'n gebeurtenis wat gelei het tot die uiteindelike oprigting van die monument. Die morsekode op die monumentdak sê: "Ons vir jou, Suid-Afrika", en sein so die simboliek van ons vryheidsstrewe verder. Hoofmomente van die groot trek word verbeeld op die 27 panele van die Vries in die Heldesaal. 4 beeldhouers het 5 jaar aan die gipspanele gewerk, waarna dit Italië toegestuur is waar dit buitelaars 'n jaar geneem het om die beelde in Quarchetta marmer uit te kap. Fort Skanskop is een van 4 forte wat gebou is om die hoofstad Pretoria teen Britse aanvalle tydens die Anglo-Boereoorlog te beskerm. Tydens die oorlog is geen skoot by die fort geskiet nie. Maar nou bulder kanon Susanna vreedsaam elke eerste Vrydag van die maand vanuit die fort. Die Voortrekkermonument, wat in 1949 ingewy is die eerste Afrikaanse monument wat sedert 1994 in 2011 as nasionale erfenisterrein verklaar is. In 2011 het president Zuma 'n versoeningspad geopen wat die Voortrekkermonument en Vryheidspark met mekaar verbind. Die monument vertel vandag sy geskiedenis aan almal om die krag van versoening oor te dra deur wederwysige respek vir ander se kulture en sienswyse aan te moedig. Die argitek Gerard Moerdijk het die Voortrekkermonument ontwerp om vir 1000 jaar te staan. Daarom is dit so beplan dat die son op 16 Desember elke jaar eers 'n ligstraal oor die panele van die aflegging van die gelofte en die slag van Bloedrivier laat streel, waarna dit om presies 12 uur op die senotaaf op die woorde "Ons vir jou Suid-Afrika" skyn. In die gelofte onderneem die voortrekkers om hierdie verhaal aan ons nageslagte oor te dra. 'n Verhaal van geloof en 'n strewe na vryheid. 'n Verhaal van moed, opoffering, durf, hoop en innige vaderlandsliefde. Die monument is 'n sprekende voorbeeld van die adel van uitnemendheid. Wat sal dit vat om te offer wat jy vra? Wat sal dit vat om my seer alleen te dra? Dit is ook ons verhaal van gister, van vandag en van môre. Ons vir jou, Suid-Afrika.